dan sê, goed, ons praat oor handelinge van die kerk, ons praat oor jou handelinge, oor jou dade, oor dit wat jy doen in die Nuwe Testamentiese kerk, en hoe God alles bezig is om te restaureer, en hoe jy jouself uitdaag, nie net tot restauratie nie, maar om te sê, Here, ek wil in daardie plek wees, om relevant te wees. Ek wil deel wees van die herlewing wat kom in die nasies. Ek wil nie net 'n toeskouer wees van die herlewing nie. Amen. Ons het gepraat oor gebed. Gebed waar ons gesê het, kernwoorde, ek soek dit wat van God af is. Ek positioneer myself in daardie plek waar hy is. En jy daag jouself uit met so 'n lekker 48 facette van gebed. Glo ek, en hoe om jouself voor God te bring, dat jy nie sit met 'n godsdienstige gebede voor jou God nie. Amen. Tweede punt, het ons gepraat oor geloof, wat ons sien een centrale thema rondom geloof in die Nuwe Testamentiese kerk. Geloof was net deel van dit wat hulle gehad het. Geloof, omdat hulle die woord gebestudeer het, en vanuit die woord was daar 'n akkurate geloof. Ek en jy kan 'n woord bestudeer, ons kan mediteer op woorde van wat die vyand sê, wat die wêreld sê, wat my vlees sê, wat performance sê, en dit maak dat ek 'n geloof het dat ek nie suksesvol sal wees nie. Dat ek 'n geloof het dat ek sal 'n produk van omstandighede wees. Dat ek 'n geloof het van as mense met my mooi is, en as hulle mooi dinge van my sê, dan het ek die moed, dan het ek die geloof dat dit sal goed gaan, of dan het ek die geloof dat ek great is. Want ek is, die woord van wat mense vir my sê, is belangriker as die woord wat God van my sê. Maar as ek dit, hierdie woord eer, dit wat ek sal glo, sal van die hemel wees. Dit wat ek sal glo in my dade. Geloof wat lei na dade. Amen. Sal suiwer, sal akkuraat wees. Ek sal vry wees van wat die omstandighede van my wil sê. Dit was die tweede centrale thema. Eerstens gebed, tweede geloof, derdens geanker. Hulle was geanker met 'n perspektief, want hulle ewigheidsperspektief, want hulle kon sien wat is waardevol en wat is nie waardevol nie. Hulle het verstaan hoe om die koninkryk eerste te soek en sy geregtigheid en dat die res sal volg. Hulle het verstaan dat die goeie herder, ek volg die goeie herder en goedheid en guns sal my volg. Ek volg die goeie herder, ek soek nie die groenweivelde nie, ek soek die herder. As ek hom soek, hy het 'n agenda om my te vat na die groenweivelde, na die waters waar is is, na die feit dat hy deur my gaan, deur my en met my gaan, wanneer ons met die dal van doodskaduwee te doen het. Hallo? Hy maak seker dat die beker sal oorloop. Maar ek kies een ding. Ek volg die herder en ek kies, laaste vers, Psalm 23, en ek sal in die huis van die Here bly tot in lengte van dae. Ek is committed om by God te bly. Amen. Want ek het 'n ewigheidsperspektief. Dit het gegaan oor, hierdie manne en vroue was geanker. Al is hulle uitgegooi uit Jerusalem omdat hulle gepraat het, punt nummer 4, gesprekke. Hulle het gespreek oor die weg. Die godsdienstige man het gesê, jylle mag nie spreek oor die weg nie. Jylle mag nie praat oor hierdie nieuwe weg nie. God wil jou gebruik dat wanneer jy praat, sien mense 'n pad, sien mense 'n weg van vrymaking, sien mense hoe om 'n deurbraak in hulle lewe te kry, oor dit wat jy sê. Dis nie preek oggendmiddag aand, net vir mense die heel tyd nie, maar dit is hoe jy oorkom, dit wat jy sê, hoe jy mense eer, hoe jy mense sal lief hê, hoe jou woorde nie geuite woorde is nie, nie fake, nie plastiese, nie tupperware woorde nie, maar dat dit kwaliteit is. Hallo? Dat mense weet, ek is waardevol vir God. God is lief vir my. Daar's 'n doel met my lewe. As ek na die man se lewe kyk en wat hy sê en wat hy vir my sê, dan sien ek dit, dat dit is die waarheid. Wat hy sê, maak my, bring 'n vryheid in my. Hoekom? Want jou woorde is waarheid. En waarheid maak vry. Hulle het hierdie gesprekke gehad en niks kon hulle keer nie. Die ouens daar so in Jerusalem, die skrifgeleerdes, fariseërs het gesê, julle woorde vul die stad. Julle woorde het Jerusalem gevul. En hulle was vies daaroor dat die woord van die disippels Jerusalem gevul het. Bloemfontein moet gevul wees met die woord van God oor hoe ek en jy praat. Die nasie moet gevul wees met die woord van God. Die wêreld moet gevul wees met die woord van God. Moenie gevul wees met die sensasie van sekere goed soos met corona en al hierdie ander dinge wat ons moet hanteer. Maar wie gaan die nasies vul?
met een sekere woord. Gaan het maar die media wees. Ja, die media, hulle verdraai altijd de ding of bring sensatie. Waar is die sensatie in die rechtdraai van die woorden die die kerk, omdat hulle gesprekken, soos in die handelinge kerk, zulke kwaliteit was, dat die wereld gefrustreerd is daarmee, dat die stede word gevul met die woord van God, en hulle het een probleem daarmee, dat die stede gevul word met die woord van God. Dit was die handelinge kerk. Mag ons dit ook word, in Jesus naam. Halleluja, ek het baie van daai nodig. Baie detail wat ons gepraat het, ons nie nou gaan oor teruggaan nie oor, Psalm 19, wat ek glo jy het gebid, daardeur wat gesê het van, hoe moet jy die woord aanvaar, hoe moet jy dit leer, hoe moet jy dit sien, hoe moet jy dit hou, hoe moet jy dit doen, hoe moet jy dit praat, en hoe moet jy dit sing, en hoe moet jy dit geniet. Amen, asseblief. Kyk daarna, as jy dalk 3% kans om dit te vergeet het, so was. Vandag kom ons dan by die volgende punt, punt nummer 5, die vijfde centrale thema wat ek kan sien, en dit is genade, om te staan in jou werk. Gebed was om te soek sy wil, geloof om te studeer sy woord, geanker om te sien die waarde, gesprekke om te spreek oor die weg, genade om te staan in die werk. Genade om te staan in die werk wat God vir jou het. Ons sal tot in ewigheid regeer, saam met God, as konings en priesters, jy kan hom daai neerskryf. Ons sal tot in ewigheid regeer, saam met God, as konings en priesters, sê Openbaring. Ons sien as Israel uitgevat word uit Egypte, en hulle kom by die berg, sê God, ek het julle na my toe gevat op arensvlerke, en julle is een speciale, my speciale eiendom, een koninkryk van priesters. Selfs daar het God het gesê. So sê God het vir die Nieuwe Testament ook, deur die apostel Petrus. Julle is 'n uitverkore geslag, 'n koninklike priesterdom. Hallo? As priesters staan ons en ons dien hom om u naam ontwil. Jesus, ter wille van u naam. Here God, ter wille van u naam. Moses op die berg sê, Here, ter wille van u naam, wis hierdie volk nie uit nie. Laat hierdie volk nie uitgewis word nie, sodat u naam geëer word. Your fame must be known among the people, because I worship you. Dit gaan oor u, it's about all about you. Dis die priester. Vir die priester, dit gaan alles oor jou God. Hallo? En vir die koning, as priester kyk jy na God, en jy aanbid hom met alles. Onthou wat ons gesê het, en as koning, staan jy langs God, met autoriteit, en jy sê vir die wereld buig, jy sê vir hy vlees buig, jy sê in die naam van Jesus, sal ons deurbraak hê in die stad, sal ons deurbraak hê in die besigheid, in my finansies, in die verhoudinge, in die ding, sal daar deurbraak hê wees, so, om die naam ontwil, in Jesus naam. Amen. Met intimiteit as priester, met autoriteit as koning. Maar die priesters in Godse teenwoordigheid het altyd gestaan. Altyd gestaan. Die priesters, en in die staan was het altijd een toonbeeld van eer. Ek eer my God, ek eer my God. Hey, kry goeie manier, jy weet, hier sit jy en iemand kom in, koning kom in, een persoon wat regtig groot hierdie gesag het. Hallo. En ek weet, ons moet sê, ach, ek het hierdie verhouding met God, ek sê nie performance nie, en ek en Vader God, jy weet, dis waar tot op een sekere plek, tot op een sekere punt, maar daar is iets soos die vrees van die Here. Hierdie is, ek moet nie die Here vrees en probeer, nee, ek kan rustig wees in sy vrede, rustig in sy liefde, want die liefde drijf al die vrees na buiten, maar daar is een vrees van die Here, dat ek sal verstaan ook hoe om te staan. Ek het respect, ek sal staan. In my hart staan. Paulus en Silas, hulle sit geboei. Hulle sit daar so in al hierdie goed, maar in hulle harte staan hulle. Hulle staan as priesters voor God en hulle aanbid hom. Staan as priesters voor God en hulle bid hom. En wat gebeur met die tronk?
as konings met gesag. Bewe dit. Ek wonder of die, hoe dit geklink, as die tronk begin bewe en tot die grendels val af en die slotte gaan allemaal oop. Ding! En die sluitjies gaan oop. Ek dink daar was een bietjie hallo? Toe hulle staan as priesters in die teenwoordigheid van God. God geef vir jou die genade om te staan in jou werk. En jou werk is as priester en as koning. Praktisch, hoe sal het uitwerk in jou leven? As een dokter, as een ingenieur, as een onderwijzer, hallo? Sal het so uitwerk, ja. Maar daar waar jy is, wil jy sy teenwoordigheid bring as priester. Wil jy sê, alles moet buig in die naam van Jesus, tot dit wat Vader God het. So staan in jou werk, staan as koning met dit wat nie van die Here af is nie, onder jou voete. Staan as priester, omdat jy buig voor hom. Dat jy is daar, en in die naam buig al die robbies. Konings en priesters, en so sal jylle tot in ewigheid heers, as konings en priesters vir onze God en Here, sê die skrif. En as ons praat van die intimiteit en die autoriteit, onthou, dis in Johannes waar het gesê word, oh, ek moet nie afdwaal nou nie. In openbaring sê Johannes, en hulle het gesê, wie is waardig? En hulle sê, kyk, die leeuw van Juda, en jy toe jy onderwerp aan, dat jy, ek onderwerp aan die gesag, om te kyk na die leeuw van Juda, die een met die autoriteit, wie die finale authority, gesag, is die leeuw van Juda, en toe ek omdraai en ek kyk, 3 verse verder, toe sien ek die lam van God, interessant, hulle sê, kyk na die leeuw, en toe ek omdraai, toe sien ek die lam, amazing, ne, want met autoriteit, buig ek voor die een wat brol uit die hemel. En wanneer hy brol uit die hemel, bewe die nasies, bewe dit wat nie van hom af is nie. En word het reg geskit, so dat wat? So dat ek in die plek waar dinge reg geskit word, ek intimiteit kan beleef en hom kan bewonder as die een wat sy lewe gegee het. Mag daar die dynamika in jou heers, my moed, my sis, want baie dinge wat ons mee wil intiem wees, sal ons alles skit, alles verby goed breek, om die intimiteit te kan beleef, om intiem te kan wees met gemors. Sal ek baie dinge skit, en baie dinge in lijn probeer kry, sodat dit gebeur nie. Met koninklike gesag, moet dit wat om jou gebeur, dit wat in jou gebeur, buig, geskit word, sodat jy op die punt kan wees om in bewondering voor jou God te kan staan. Amen. Mag dit so wees in Jesus naam. Sit in die tronk, maar hulle staan as priesters. Halleluja. Mag die Heer ons help met dit. Amen. As ons kyk na genade, en ons sê in die context van genade, ek nou weer hier so staan, dat jy sal staan in jou werk, my broed, my sis, dan het hierdie genade te doen met, ek word in staat gestel. Daar is een genade wat gaan oor vergifnis. God het sy genade oor my uitgestort. Amazing grace, how sweet the sound. En die context daar is, die Heere geef my genade, ek is nie op pad na die ewige dood en ewige vuur in die hel nie. God het my die genade gegee en my vergewe. Maar na dit, nadat ek dit verstaan, en wanneer ek voor God bely dit wat verkeerd is, stel hy my in staat, waar genade in staatstelling is. Grace is enablement. Stel God my in staat, om as kind van God, wat nie net vergewe is nie, stel hy my in staat, om weer te probeer, en om weer die ding te doen. En as ek weer val, hy vergewe my, en deur die vergifnis, rig hy my op. Jy is in staat gestel deur genade. Maar as ek nie my vergifnis vat nie, lê ek in veroordeling en ek probeer in performance, sê Here, alright, ek dink, ek gaan dit weer kan doen, ek gaan dit reg kan doen.
Maar hier waar ik geval het en gemors, het Jezus dieper gegaan aan die kruis. Maar hij lig mij op in dit. Dank Heere vir u genade, dat u mij oplig. Niet dat u mij net vergewe het nie, en vergeet wat daar gebeur het nie, maar dat u saam met mij stap, om dit weer niet net te proberen nie, maar ik sê, ek gaan het nou recht kry, hierdie wandel met u, hierdie akkuraatheid, hierdie dinge wat ik moet saam met u kan doen. I have the grace. Ik kan nie roem daar nie, maar dat is net Godse genade. Dat is net God wat mij in staat stel. Hallo? En hierdie manne en vrouwen het verstaan hoe om in Godse genade te bewegen. Hallo? Ons praat ook van die genadegaves, wat hier die Heilige Geest gegees. Jy kan dit ook daar neerskryf, 1 Korintiërs 12, ne? Ons het baie genadegaves ontvang van die Heilige Geest. En dan, Sander, jy skryf ons neer, ne? Waar is die foon? Werk hy nie? Oké, okay. Jy sit om daar neer, mos. Genadegaves. Wat sê ons? Deur genade gee die Heilige Geest vir jou die gave van profesie, die gave van die werking van krachten. Werking van krachten, dit is waar jy kan staan en jy kan vir die storm sê, wees stil. En dit is een bonatuurlijke wow, geloof wat meer as wat noorwendig allemaal sal net glo. Dit is nie asof morgen allemaal net hier rondloop en storm stil maak, jy weet. Hallo. Maar partykeer is daar ontzaglijke ingryping van God nodig en wil die Heilige Geest die genadegaves aan jou toevertrou. Ons praat van om te staan in jou werk, om te staan in die storm en die storm aan te spreek die die genadegave wat die Heilige Geest jou gee. Die genadegave van geloof. Ja, geloof is een gave van God volgens Efesiërs 2 vers 8, jy het hom neergeskryf, is een gave van God. Dit is niet uit jezelf dat jullie gered is nie. Hoekom is dit een gave van God? Want hier is een gave. Die woord is een gave. Hier is door Godse genade aan ons gegee. So wanneer jy geloof het, kom het uit hierdie stuk genade. So geloof is een gave van God. Maar een genadegave, onthou, is iets anders. Dit is een speciale, specifieke een van die 9 gaves van die Heilige Geest, wat God op die oomblik vir jou gee, dat jy op die water kan loop. Hallo? Op die see kan loop. Die specifieke een waar jy bid en die val man uit die hemel uit. Daar is nog nie baie wat eindelijk in die genadegave gestap het nie. Maar die genadegave op te kan staan ook, en met die geloof wat net te veel, wat is mooi Afrikaans van mind boggling, bobbling, wat is die Afrikaanse woord vir dit? Ongelooflik is. Wat net totaal ongelooflik is. Nou met hierdie genadegaves wat jy ontvang om te profiteer en jy is akkuraat. Jy kan in tale bid, jy kan in taal spreek en een uitleg gee. Al hierdie goed, jy kan duivels uitdryf, jy kan vir mense bid, hande oplê en hulle word genees. Net so. Kan jy geen eer vat nie. Want dit is die goed waar mense gaan sê, wow, wow. Nee, jy het net gestaan in die werk wat God jou gegee het, vanuit die genade wat hy jou gee. Dit is net als een vol van die kruis. Dit is wat Petrus sê, ek roem in een ding, ek roem net in die kruis. Ek roem net in die genade wat God my gegee het, deur die kruis. Ek roem net in die kruis van onze Heere Jesus Christus, sê Paulus. Power can manifest. Kracht kan manifesteer. Geneesings kan vloei. Mense kan so val onder die kracht van die Heilige Geest. Duivels kan net so uitgedryf wees. Maar as jy beskermd is deur nederigheid, omdat jy verstaan, is net genade. Humility protects you against pride. Humble yourself. Humble yourself. Wandel in nederigheid en jy word beskermd en hoogmoed, wat een vloek word hier binnen, dat in jou destiny jy moet val. Jy moet val, want die woord is teen jou. Jy moet val, want jy het jou succes, jou identiteit gemaakt. Nee, mag dit nie so wees nie, in Jesus naam. Ons is met mekaar, ons praat oor hoe jy staan in jou werk, jy is succesvol in jou werk, as gevolg van
sy genade. En as ons die gawes van die Heilige Gees, daar is dat jy profeties weet hoe om te wandel met God. Dat jy net op die oomblik een woord van kennis het. Een woord van wysheid. Hier is ons iemand wat, daar is een slang in die gras, hier is ons iemand wat dit en dit en dit en dit doen. Jy het geen bewijse nie. Wie was al in so'n plek, nie? Jy het geen bewijse nie, daar is niks op papier, daar is geen bewijse dat jy reg is nie. Maar jy weet net hier binnen. Daardie man is bezig met dit en dit en dit. Dit is een woord van kennis. Dit is God wat jou help om te staan in jou werk, zodat wat jy doen succesvol is vir hom. Want God geloof, jy is bezig om sy koninkryk te bou. God geloof, jy is bezig om saam met Jesus sy woning te bou, sy huis te bou. En daarvoor gee jy jou genade, daarvoor stel jy jou in staat. Dit is nie net van, ek vergewe jou zodat jy nie hel toe gaan nie. Jy is kind van God, jy het die genade ontvang, want so lief het God die wereld gehad, dat hy sy seun gestuur het, dat hy al die straf gedraai het vir jou. Dit is een genade. Maar daarna gaan het oor, jy moet jou werk aan doen, en God gee jou genade, sodat jy jou werk kan doen. Dit gaan nie net, ek het gesondig, alright, ek gaan tenminste nie hel toe ween. Ek het gesondig, miskien gaan ek nou hel toe, nie. Ek is gesondig, so die Heere gaan my nou straf. Hy het Israel gestraf vir wat? Hy het discipline op hulle gesit om terug te kom na die mandaat. Genade is discipline op jou, so dat jy terugkom na die mandaat. God stel jou in staat om terug te kom na dit wat hy wil hê jy moet doen. Daarvoor ontvang jy genade. Die teenoorgestelde woord in hierdie context is, in jou wandel môre is, jy is nie gediskwalifiseer nie. You're not been disqualified from the race. Hy gee jou genade om weer te kwalificeer. Jy kwalificeer weer om op hierdie vlak deel te neem. En die doel vir dit wat God het vir jou lewe. Amen. Mag ons genade so verstaan. Oké, okay. Ons het op een stadium gepraat oor, ek en jy word geroep om te staan. Specifiek die thema was om te staan. En ek sê, as ons praat oor genade en oor hierdie manne beweeg het, daar waar hulle gegaan het, het dinge verander. Daar waar hulle gegaan het, is mense genees. Daar waar hulle gegaan het, is die duiwels uitgedryf. Daar waar hulle gegaan het, is die plek gevul met die woord van God. Daar waar hulle gegaan het, het mense gemanifesteer wat nie die woord wil aanneem nie. Want het hulle gekom. En met wat hulle moes doen, het hulle net gedoen. En as Paulus nou gegooi word met klippe, en hulle, die mense dink, hulle het om mars dood gegooi, hy is nou klaar, hy is dood. Wat gebeur? Die ander disciples kom, Paulus staan op, en hy gaan hospitaal toe. Nee, hy staan, en hy het opgestaan, en hulle het die volgende dag verder beweeg, en die evangelie verkondig. Ek wonder hoe het hy gelyk, ek weet nie, ons sal een dag maar seker vraag, nie weep jy, was het oornag klik het die klik, en al die wonde is skoon, en hy is net up and going, of het hy dan so'n bykie mank geloop, so die volgende dag. Ek weet nie, maar die Bybel sê, hy het gegaan in die evangelie verkondig, om saam in kluis. Ja, as ons dan staan, gee ek vir jou wat jy neerskryf, 5 woorde, net vir jou om te onthou, met hierdie STAAN, wat noem is die akronomen, so iets word het genoem. Eerstens, saai, eerstens is saai, maar het gaan oor saai jou lewe. Weet jy long? Saai jou lewe. Tweedens, as ons sê van die T, wil ek sê, trek sy wapenrusting aan as soldaat. Excuse, die eerste ene is saai, jou lewe as saad. Jy is die saad. Om te kan staan, moet jy jou lewe gee as een saad. As een saad. En die saad sterf waar? Aan die kruis. Ek staan om myself te gee aan die kruis. Ek is gekruisig. Ek staan om te sê, I stand on the fact that I'm crucified with Christ.
Ek staan op die feit dat ek is gekruisig saam met Christus. Daar waar ek kom, verklaar ek, ek leef nie meer nie, maar hy leef. Klink freaky? Staan hier so 'n dooie lijk. Ek leef nie meer nie, maar hy leef deur my. Maar ek staan in die naam van Jesus om te verklaar. Ek het gevrek. Het rein. Onthou hom. Ek het gevrek. Dit is 'n actieve vorm van dood, né? Wat sê ons? Dus ek is saam met Christus se kruis. Ek gee my lewe as saad. Dis hoe jy gaan staan. Daar is geen ander manier nie. Die eerste stap wat jy doen op 'n ander manier, word genoem hoogmoed. As jy wil staan, maar jy staan op in jouself, vervloek is ek. Ek gaan val. Of, vervloek was hy. Hallo? Vervloek is ek, en wat ek morgen wil doen, want dis ek en wat ek wil doen. You're gonna fall. Alright, Godse genade sal daar vir jou wees. Maar wat jy wil doen, gaan nie werk nie, want dis ek en ek en ek. En die ding. Ek wip myself en ek wil nou dit sê en ek gaan nou hierdie ding doen. Klaar. You are destined to fall. Eerste stap om te staan is. Hy was vervloek. En hy het my sonde gevat. Amen. Gee jou lewe as saad. En as die saad, as die koringkorrel nie in die grond val en sterf nie, kan hy nie 30, 60, 100-voudige oes oplewe nie, sê die skrif. Wie sien ons in die Nuwe Testamentiese kerk, in die boek Handelinge? Daai diaken wat homself vergeet, nee, ek staan. Hy is daar, man, hy lê, hy die laaste klomp klippe val. Ons wil nie verduidelik hoe dit moet lyk nie. Dit gaan seker soos 'n horror movie lyk. As jy nou, jy weet, van hierdie flieks, doen dit daarom so al bietjie erger, wat so 16 eiste restriction het. Maar 16 eiste restriction gaan nie werk, as jy dit moet wys hoe dit regtig gelyk het nie. Dit is eintlik nogal erg geweest. Ek het nou die dag ook weer daaraan gedink. Die kinders wat dit gesien het, want hierdie stenigings story, het nie privaat in 'n hoekie gebeur nie. En ek weet nie of hulle gesê het, vir al die kinders op die plein en oral om te verdwyn, dat hulle niks sien nie. Sjoe, en hierdie Stefanus staan daar so, en hy val, en dit is een bloedmassa, een bloedvleismassa. En wat? En hy sê, Here vergewe hulle. Hy het gestaan, terwyl hy lê in sy bloed. Besig om te sterf. En hy staan as priester. Priester doen wat? Hy tree in. 'N priester kan intree. En as priest, he interceded for those who did it. Hy het gestaan. My broer, my sis, hy het gestaan in die werk wat God vir hom gegee het, tot in die einde. Is jy met my? Mag God ons help om dit te doen en te verstaan. Staan is jy gee jou lewe as 'n saad tot die einde. Die was trek aan sy wapenrusting. Eerste een is saai deur sy kruis jou lewe as 'n saad. Tweede een trek sy wapenrusting aan. Eerste een sê almal in jou hart, sy kruis, né? Saai as 'n saad. Tweede een sy wapenrusting. Om te staan moet dit is alles oor sy. Alles is syne. Dis sy kruis, dis sy wapenrusting. Trek sy wapenrusting aan. Amen. Eerste een is jy saad, tweede een, jy soldaat. I'm a soldier. Daar is baie kinderliedjies oor daai ene. As 'n soldaat staan ek, want wat het ek reg gekry? Ek het nie my wapenrusting aangetrek oor hoe ek die ding kan doen nie. Wat identiteit aan my gee en my vermoë nie. Nee. Ek het sy vermoë op my gesit, dat wanneer die Satan na my wil kyk, eerstens vind hy nie eintlik veel van my, want ek het gesterf in Christus aan die kruis. Tweedens, hier is gevaar, want hier is God se wapenrusting. Daai swaard, as iemand die swaard gehad het van iemand, het dit beteken, wow, hy het daardie man se swaard in sy hand, dit het gepraat van 'n autoriteit, dit het gepraat van 'n vermoë, dit het gepraat van daardie persoon
het so ontzaglijke geloof in hierdie man, dat hy gaan weet hoe om met my, weet hoe met my swaard te veg. So gee om my swaard. Want ek weet, hy gaan my nie teleerstel. Hy gaan my nie skaam maak met my swaard in sy hand nie. Hallo. Jy gaan God nie skaam maak nie. Hy het so geloof in jou. Hy gee jou sy swaard, sy helm van verlossing. Hallo, sodat jou kop reg dink. Sy borsplaat van geregtigheid, sodat jou hart bewaar is. Hallo, in hom. Voete vir die bereidheid van die evangelie van vrede. Jy sal die boodskap bring. Jy sal staan en jy sal jou werk doen. Trek die volle wapenrusting aan, sodat jy kan staan. Kan staan. Teen die werke van die vijand, kan staan wanneer die boosste magte en die duivels en die demoniese magte teen jou wil kom. Kan staan wanneer jy moet hardloop, gordel van waarheid, want hulle het meer om die rok type van kleren gedra, maar met die gordel opgevat, vastgebind, jy kan hardloop, jy kan beweeg. Hallo, skild van geloof, jy kan staan, want jy staan met die woord van God teen die vijand. Wat ook al die vijand sê, Jesus, gooi die skild. Die woord van God sê ook. Ja, dat, dat, dat. Die woord van God sê. Gooi die skuld van geloof. Hallo, ons is met mekaar, die swaard van die geest. Ons het al genoeg geïllustreer. Dus jy, met die swaard, met heilige geest hand, bo oor jou hand, wat jou lei, oor hoe om die swaard te gebruik. Jy sal staan, vir wat? Om oulik te lyk. Nee, jy sal staan, sodat jy jou werk kan doen. Hoekom moet jy oorwin, want jy moet jou werk doen? Want dat is goeie werke wat God moest vir jou beplan het. Nee. So jy staan en God maakt dat jy kan staan so dat jy werk doen. Genade om te staan in jou werk. Om te staan in jou werk. As die dinge nie lekker loop in jou werk nie. Gaan kyk eerstens na eerste ding. Staan ek in hom. Eerstens is, staan ek gekruisig in Christus Jesus. Tweedens, staan ek met sy wapenrusting op. Of is het nie? Dis een bykie ek. Dis een bykie ek. Dis my opinie. Dis wat ek voel ver op oor hierdie goed. Nee, bewaar jou hart, borsplaat. Nee, staan in geloof tegen dit wat die vijand doen. Maar moet nie denk jy is een failure nie. Bind jou met waarheid. Bind jou nie met jou omstandighede. Bind jou nie met jou teleerstellings nie. Jou voete loop nie, tensy hy gaan in die naam van die woord. Jy laat jou voete raas daar waar die woord moet praat. Jy praat daar, waar is jou stem? Daar, waar jou voete jou in gegaan het, gevat het. En jou voete is, ek is bereid vir die evangelie. Hy gaan waar die evangelie moet gaan. Dis waar my voete gaan. Hallo. Helm van verlossing, dat my gedagtes, sal dink soos wat God dink, so dink ek. Helm van verlossing, dis die woord. Ne? Bybel op die kop. Julle onthou. Daar sê, dis nummer 2. Van staan. Ek noem hierdie goed so dat julle kan onthou, asseblief man. Die derdens. Is nie, nie trek sy wapenrusting. Nummer 3, A. Aanvaar. Aanvaar sy roeping oor jou as 'n saaier. Eerste een, 'n saad. Jy's 'n saad. Tweede een, jy's 'n soldaat. Derde een, jy's ook 'n saaier. En jy gaan saai. Met jou woorde, met jou leven, jy gaan gemors saai, maak die saak wat jy doen nie, jy gaan een klomp gemors saai, of jy gaan die woord saai. Jy gaan een klomp kwaliteit saai, wat koring kan wees, of mielies, of wat ook al, wat een fantastische vrug oplever vir mense, om gevoed te word. Of jy gaan een klomp gemors saai, sodat mense kan seer kry. Jy gaan die dorings, jy gaan die distels saai. Hulle is nie net daar nie. Hulle kom deur saaiers. Elke mens op aarde is een saaier. Die groot vraag is, wat saai jy? Saai verwoesting, saai vrees, saai klomp mislukking, saai klomp versoekings. Maar jou body language, saai iets. Ek kan sien, die ou like niks nie. Ek kan sien, die ou aanvaar hier jou sy woord nie. So hierdie ou praat seker nie die waarheid nie. Want ek kan sien, wat saai die man, net met sy body language, saai hy een vraagteken oor hierdie ou. Net sy gesig.
saai baie. Hallo? Of jy stil bly, of jy nie stil bly nie. Jou lichaam, jou houding, jou hart, jou geloof, jou siening, jou woorde, saai iets. En jou leven gaan iets dupliseer. Dat daar meer dorings en distels is, dat mense seer kry as gevolg van wat jy saai. Dat die produk van jou leven maak dat mense seer kry. Hallo? Of wat jy saai, is mense opgewonde oor jou leven. Want hulle weet die toekomst van vrug. En dat wat hulle kan benefit, wat hulle gaan kan kry, want die oes, 30, 60, 100-voudig, is nie vir jou om net op te eet nie. Dan kan hy boer, as hy al die mielies moet opvreet, hy gaan dood wees, man. Hallo? Is ons met mekaar. Is gek om te denk, die boer, gaan alles opeet, hy moet opvreet, en dan gaan hy nog, ja, te veel het ons selfsugtige context gehad van hierdie ding van, wat jy saai sal jy maai, en as jy saai sal daar 30, 60, 100-voudige oes wees. Daai 30, 60, 100-voudige oes is vir die koninkryk. Dis nie dat die Here sal, dat die boer niks mag eet nie. Die arbeider is sy loon werd. Jy saai en hoe jy dien. En volgens Godse woord, word jy beloon. Nie net met die salaris einde van die maand nie. Dis ver meer as dit, wat God vir jou wil gee. Want God is een goeie God. Hy is een goeie baas. Hy is nie een slechte baas, met respect gesê. Nee? Hy is een fantastische, rechtvaardige kwaliteit werkgever. Klaar. En omdat hy so is, daarom weet jy, voorziening sal daar wees. Maar jy weet, jy sal nie steel van die oes, wat vir ander bedoel is nie, dier jou lewe. En is deel van die oes, jou gebed, jou geloof, hoe jy intree vir nasies, hoe jy profetiese woord gee, hoe jy een bemoedigende woord gee, hoe jy iets letterlijk moet vat van wat jy het. Al is het om jou hart te verander, vat jy morgen, vat jy nou maar bykie van hy, wat like jy ons meer? Ek wil nou sê, van hy baked beans, niemand like dit nie, een van julle eet dit nie, behalwe een paar studenten, en daar ingeblikte mielies, ja, dit is betekenlik. Alright, whatever, jy vat van jou, van die kos, wat jy moet eet, jy sê, weet jy, ek sal hierdie week op een vast gaan, maar die kos wat ek vir hierdie week sal koop, gaan ek weggeen. Of die kos wat ek woensdag sal eet, net die kos wat ek woensdag sal eet, gaan ek weggeen. So word het sommer my hart verander, man, om te verstaan hoe ek geroep is as een saaier, maar een saaier op alle vlakke. Een saaier kyk voorbij homself, maar met een verwachting van een oes, een verwachting dat sy koninkryk sal gevestig word, sy koninkryk sal groei. Hallo? Die woord sal toeneem, sê aan die boek Handelinge. Die woord sal vrug dra. Die woord sal vermeerder. Die woord sal krachtig word. Dis alles woorde skat in die boek Handelinge, wat gebruik word. En so moet het met jou wees, saaier, wat saai jy? Mag jy nie verwoesting saai nie. Mag jy nie klomp dubbelkie saai in die pad van mense wat daar ontloop nie. Mag jy saai waar mense so geseend kan word en kan aan God die eer gee vir wat deur jou lewe tot hulle kom. Amen, amen, amen. Ons gaan ontwikkel, right. Aanvaar sy roeping oor jou as saaier. Ons het te sê, jy saai deur sy kruis jou lewe as 'n saad. Jy trek sy wapenrusting aan as 'n soldaat. Jy aanvaar sy roeping op jou lewe as 'n saaier. Nommer 4, dis die ander A, S-T-A-A. Jy spel hom ons met twee A's, ne? Staan, ok. Aanskou sy werke. Ek wil sê as student, aanskou sy werke as student. Vir jou om te staan, moet jy kan in verwondering staan, meneer priester. Staan. Job, jy wat sit daar so op een miskoek. Nee, jy het nie op een miskoek gesit. Wat sit soos een miskoek seker, of soeits. Jy wat daar sit, jy weet nie, ek is nou, en dit en dat en dat en dat en dat en dat en dat.
die profeet sê, staan en sien en aanskou die werke van God. Staan. Staan op, man. En kyk wat God doen. Hallo? Jy's geroep, jy's gearresteer, jy's gekommand by deur God om te sien die werke van God. En toe kom God en sê wat? Oké, okay, alright, ons sê, wie moet kyk? Aanskou sy werke as student. God kom en sê, ek sal die student wees. Want jy wil mos van my leer, ne? Julle ken hom. Job. Wat God self kom en sê, ek sal sit, dan kom jy en dan onderrig jy my, sê die Here. Ek het 'n vraag, sê die Here. Waar was jy toe ek dit gemaak het? Waar was jy toe ek dat gemaak het? Waar was jy... Kyk nou wie volstruis, sal jy dit doen? Hoe werk dit? En hy vraag al hierdie vraag vir Job. Hy wacht eigenlijk nie vir een antwoord nie, want hy weet Job het geen antwoord nie. Maar, wat wil hy sê? Aanskou my werke. Jy. En wat gebeur? Op die ouwe Job 42, julle ken hom allemaal, ne? Job wat sê, ek het gespreek. Sonder om te verstaan. Dinge te wonderbaar vir my, dinge te hoog. Wanneer ons so clever word, jy weet, wanneer ons so al die antwoordjies het, weet net, jy val, jy staan nie voor God nie. En toe wat sê hy, ek het berou, kom u en onderrig my. Hy positioneer homself as student. Hy positioneer homself as student. Toe hy aanskou die werke van God, toe sê hy nie nie meneer Slim Jannie nie. Hallo? God sê, ek sal die student wees, kom leer my. Op die ouwe, toe Job die werke van God sien, toe sê hy, Here, kom leer my, kom leer my. As ek daar aanskou die werke daar buiten, dan kan ek net sê, as ek die patrone sien, as ek die wonderbaarheid sien van hoe daar orde is in die skepping. Here, kom leer my. Kom leer my. Aanskou sy werke as student. Gaan kyk na David, asseblief, al die psalms. Daar is soveel. Die man het so verstaan hoe om God te sien in die skepping. En hoeveel keer wat hy sê, Here, leer my, onderrig my, deurgrond my, soek, ondersoek dit wat in my aangaan. Hallo, hy positioneer homself elke keer as hy student, as hy student, as hy so verwonder staat oor wat wie God is en as hy nou kyk na buiten. Wat is daai Psalm 23, man? Hallo? Jou grootste commitment, ek sal hierdie herder volg. Ek sal soos 'n student volg waar hy is. Ek sal leer om nie my eie pad te volg. Ek staan soos 'n student. Amen. I rest my case. There is no case, nee. Aanskou sy werke. Wat hierdie klomp in handelinge? Hulle sien gesigte, hulle sien drome, hulle sien die wonderheidbaan van God, hulle sien die evangelie, hulle sien die werke van God, van wat hy doen. En hulle is gearresteer deur dit. Hulle is gearresteer. Nie deur, wat doen die vijand nou? Oh, wat doen corona nou? Wat doen hierdie ding nou? Wat doen die regering nou weer? Wat gaan hierdie korrupsie? Wat gaan die korrupsie aan my doen? Wat, ek het nou nie meer een werk. Wat al die, aanskou al die werke van wat die gemors en die vijand en die wereld daar doen. Man, jy sal sit in, net in negativiteit. Jy sal sit in dit, jy sal sit in dit. En jy sit en jy probeer geloof en dit gaan nie werk nie. Want jy kan nie sien die werke van God nie. Israel, julle kan nie onthou en sien wat het God gedoen in Egypte nie. En omdat julle nie kan onthou nie, maar al wat julle kan sien is, hierdie struggle en die struggle en die struggle. Moses, jy het ons hier uitgebring om te sterf in die woestijn. God sê, God kom hier en sê, precies wat jy gesê het, dit sal gebeur. Julle sal sterf in die woestijn vir 40 jaar. Want hulle kon nie, ag jy op die wonders van God. Staan en sien die wonders van God. Student, laas die een, en, wat ons wil sê, ek weet julle sê dit nie later, saai dier die kruis, dier sy kruis, jou lewe as 'n saad, trek sy wapenrusting aan as 'n soldaat, aanvaar sy roeping as 'n saaier, aanskou sy werke as 'n student, en laaste een, neem in sy naam jou statuur op as 'n seun. Neem in sy naam jou statuur op as 'n seun. Neem in die naam van Jesus
Dit is al hoe jy statuur kan hê in sy naam, want voor sy naam sal elke ding buig. In die naam van Jesus sal elke ding buig in die hemel en op aarde, sê die skrif. So aan die einde van die dag, wanneer alles klaar is, sal alles, die kerk van Christus, die kinders van God, die wat hel toe gaan, die wereld, al sal buig voor die naam van Jesus. Een in aanbidding, een in erkenning van, ek moes hier erken het. Ek besef vandag is het Jesus voor wie ek staan, vir wie ek nie aanvaar het nie, en hy huil dat ek hel toe gaan. Hy sit nie dan, yes, gaan hel toe, glad nie. Sy hart is verskeer oor daai man daar buiten wat hel toe gaan. Hy sal nie oordeel. Vader sê, hy sal nie oordeel. Jesus sê, ek sal nie oordeel, maar my naam en my woord sal oordeel. In daardie dag. Staan my boet, my sis, naam van Here is een sterk toring, die regverdige hart loop daarin en die word beskut. Amen. Morgen gaan elke ding wat nie van God af is in jou leven, sy knie buig. Hy gaan moet bely, Jesus is die antwoord. Daai vlees in jou moet bely, Jesus alleen is die antwoord. Daai nice opiniekie moet bely, nee, Jesus alleen is die antwoord. Hallo, is ons met mekaar, maar staan as een seun. Romeine 8, jy kan lekker Romeine 8 gaan. Seenskap, Romeine 8 vers 14, die wat hier die geest van God gelei is, die is seens van God. Nie net kinders van God, soos wat het partij dit vertaal nie, maar die wat hier die geest gelei word. Jy is een kind van God, hoe jy Jesus aanvaar het. Maar as jy verstaan om saam met die geest te beweeg, dit is net een seun wat verstaan om saam met sy vader te beweeg. Dit is net een seun wat sy vader sy hart ken, een seun wat sy vader sy gedagtes ken, sy vader sy gevoel. Wat voel my vader oor so 'n saak? Nog voordat ek my vader hoef te vra, een seun hoef nie eerste net sy vader te vra om te weet, wat voel die Here oor hierdie dinge? Wat sou die Here wou sê oor hierdie dinge? Ek praat van dinge, ek praat nie van 'n direkte leiding van, gaan na Winburg en spreek tot 3 tannies in die koffieshop. Ek praat nie van dit nie. Ek praat van, in beginsel weet ek, wat is Godse gevoel oor hierdie saak? Wat is Godse gedagtes oor hierdie saak? Wat sal God sê in hierdie saak? Ek ken hom so, dan is jy 'n seun. Jy staan as 'n seun. Jy staan as 'n seun. Jy sien 'n kind en dan wonder jy, oor wat sal die vader en die Bybel en ding, Bybel en die ding, nee, jy staan nie, dis die man mos, volgens Romeine 8, wat julle allemaal ken, die skepping wag met reikhalsende verlange vir die openbaarmaking van die seuns van God, want die skepping sig, want het is onderworpe aan nietigheid, die skepping is daar, hy wag vir iemand om te staan, to liberate creation, om skepping vry te maak. Bloemfontein wag, totdat vir kinders van God, om seuns van God te word, sodat Bloemfontein vry is, in die oop hemel, oor Bloemfontein reën, en sy wil doen, en die sedinge van God, kan neerkom. Hallo, hallo, is ons met mekaar, want jy het opgeneem in sy naam, sy naam is die belangrikste, om hom te eer, daaroor gaan het. Nie eers is my behoefte nie, wat is sy behoefte? Wat is nie so dat jy aanvaar word nie, nee, jy verstaan jou aanvaarding. Maar wat is sy behoefte? As 'n seun, wat is my vader se behoefte? Daar verstaan ek. Wat is Vader God se behoefte in die skool môre, man? Daar waar jy werk, wat is Vader se behoefte? Wat is sy droom môre vir Bloemfontein? Wat is sy behoefte vir dit wat jy kan sê deur jou mond, dit wat jy kan sê op daai foon, waar ons nou mooi weet om daai foontjies te doen? Wat se boodskap kan jy vir iemand stuur? Wees 'n seun van God saam met jou pa. Hallo? En stuur daai boodskap, want jy het opgestaan in die naam van Jesus, nie in jouself nie, nie in jou naam nie, jy het opgestaan in die naam van Jesus. En daarom weet jy wat om te doen. Hierdie was nummer 5, genade om te staan in jou werk. Sê dit gauw saam met my vir die laaste keer, is jylle reg om dit te sê? Eers die een, staan, ne? Ek
mag het niet zien. Jullie mag het zeker zo onder die dekmantel zien. Nee. Nee. Wat gaan ons zeggen? Jullie zeggen. Saai door sy kruis jou leven as saad. Daar waar jy is, gaan jy 30, 60, 100-voudig een vrug oplever. Maak jy saak wat jy is, of wat jy doen, of wat jy sien. Saai door sy kruis jou leven as saad. Tee, trek sy wapenrusting aan as soldaat. A, aanvaar sy roeping vir jou leven. Nie dink volgens jou kwaliteit, ek is so'n persoon, ek is introvert nie, ek is extrovert nie, ek is dit, ek het hierdie gawes, ek in dag, nie, vergeet dat. Aanvaar sy roeping oor jou leven. Hallo? As 'n saaier. Saad, soldaat, saaier. Volgende A, aanskou sy werke as student. Jy is net leerbaar. Jy is nie slim, daar aan die begin soos Job, wat alles redeneer, en as het vir hom sin maak, yes. As het nie vir my sin maak nie, dan gee ek nie my hart nie. As ek nie verstaan wat jy doen nie, dan gee ek nie my hart nie. As jy my seer gemaakt het, ek gee nie my hart nie. Rabbies, gaan leen om maar daar, en wees een product van wat ook al, omstandighede wat oor jou staan. Is alright. Wees een verloorder, gaan hemel toe, but you've been a fool on earth. Want jy het toegelaat dat al die goedjies oor jou staan. Nee. Aanvaar en aanskou sy werke. Hallo as 'n student. En laaste een en neem deur sy naam aan. Hallo? Hallo. Jou statuur as seun. Want die skepping wag vir jou om op te staan. Skepping is onderworpe aan nietigheid. Wag vir die openbaarmaking. Waar is die rugby kaptein? Ons kan nie op die veld gaan nie, want die rugby kaptein is nie hier nie. Wat moet vooruit gaan? Kaptein? Nee, duidelik nie die liedjie van span die seile nie. Kaptein, in die naam van Jesus, staan op. Staan op, want die skepping wag vir jou. Die skepping verstaan nie, hoekom is daar die sigting, maar wanneer jy sal staan. En dan gaan hy aan die hele gedeelte, dan praat hy aan van, as ek daarmee sluit ek af, praat hy van, die Heilige Gees gaan jou help, jy gaan intree, hy sal intree met onuitsprekelike sigtinge, jy gaan in plekke kom, seun van God, want jy het opgegroei in die seun van God, jy gaan in plekke kom, jy gaan weet net, jy moet in tale bid, en die Heilige Gees gaan intree, en there will be a download from heaven into that situation. Dan sê, wat sal ons doen? Hoe staan die saak dan, broeders? Wat sal ons doen? As God vir ons is, wie kan teen ons wees? Hy was sy seun gegee het, sal hy nie saam met hom ook vir ons alles genadigliks gee nie. Want ook, wat? Ons is meer as oorwinnaars deur Christus wat ons die krag gegee het. Hy wat ons lief gehad het en homself ons oorgegee het. Hallo. Gaan kyk, daar is ons saglike goud in die Romeine 8. Amen. Here, ons kom voor u en ons dankie vir die voorreg, Here. Ons dankie vir die voorreg. Kom, ons staan net voor u. Ons dankie vir die voorreg. Dat ons kan staan in u teenwoordigheid. Kom, ons sluit net die oë en just focus on him. Here, ek bid dat elke boetie en sissie sal sien hoe hulle staan in u teenwoordigheid as priesters en om u te bewonder. Ek bid dat hulle sal sien hoe hulle staan bo oor omstandighede, bo oor versoekinge, bo oor teleurstellings, bo oor die seer, bo oor al die goedjies wat nie van u af is nie, Here. En hulle heers oor dit. Hulle staan in die naam van Jesus, maar hulle staan ter wille van u naam. As konings en priesters tot in alle ewigheid, ek seën elkeen hier daarmee in die naam van Jesus. Vader, ek bid vir elke man en vrou hierso, Here, dat hulle sal in hierdie oomblik sal kies om hulle lewe te saai as 'n saad deur die kruis van Christus, alleen deur die kruis van Christus. Here, dat hulle as oorwinnaars daai eerste stap sal neem deur ontslae te raak van hulle self. In die naam van Jesus. Here, dat hulle sal aantrek en sal weet hoe om aan te trek die wapenrusting van God wat alles gaan oor die woord van God. Asseblief, Here, help hulle om so te staan as 'n soldaat met autoriteit, Here. Help hulle, Here,
om te aanvaar u roeping oor elkeen as 'n saaier. En sal weet met hulle emoties, attitude, denkpatrone, levensstijl, body language, alles, Here, mond, dat het uit hulle mond uitkom, saai hulle verwoesting of saai hulle vir die koninkryk. Dankie, Here, dat ek vir elke boodie so kan aanbid. Nummer 4, Here, ag, Here, asseblief, dat hulle sal aanskou, open hulle oor, dat hulle sal aanskou, u werke, as is die ding. Here, en waar Job, die eerste reaksie was om stil te bly. Here, maak ons net stil, baie keer. Die Here, studente wees, wat nie veel te sê het nie, want ons weet eindelijk maar niks. Here, hoe dieper ons die woord inkom, en hoe nader ons aan u kom, besef ons het al hoe minder weet ons. Eindelijk weet ons het al hoe meer, dat ons min weet. As ons nader kom aan u. O, Here, ons wil in bewondering voor u staan, met geen woorde om te beskryf, die grootheid, die fantastische werke. Daarom kies ons, om te aanskou, die werke, as een student in die teenwoordigheid, leerbaar voor u. En laastens, Here, ons neem op in u naam, want daar is geen ander naam soos u naam nie. Ons bewonder u naam, ons eer u naam, ons bevestig u naam in en teen ons lewens, want dit is die naam wat die finale gesag bring. Here, ons neem op in u naam, ons statuur as een seun. Here, en leer ons hoe om nie selfsugtig te leef vir onsself nie, dat ons gebede nie sal gaan oor hoe ons dinge nodig het nie. Here, maar dat ons sal gebede sal gaan oor hoe wil u verheerlik word? Wat wil u doen in elke situasie? Hoe het ons die voorreg om u te dien? Hoe het ons die voorreg om u hart te verklaar? Die voorreg, Here, die onsaglike voorreg wat u ons gee, to liberate creation, om die skepping vry te maak, om Bloemfontein vry te maak, om die nasie vry te maak, dat die kerk van Christus die nasies en die stede en die dorpe en die plekke gaan vry maak, volgens die mandaat wat uit die hemelheid gedeponeer word in elke seun van God. Want Jesus het gesê vir die Vader, Vader, soos wat u my gestuur het, as die seun van God, so stuur ek hulle ook in hierdie wêreld. Ons neem het op deur die bloed van Jesus, in die naam van Jesus, as gevolg van een woord, Here, en het is u genade. Amen. My broer, my sis, mag jy so absoluut geseend wees, en roem in die kruis, en geniet Godse genade oor jou lewe. Amen.